Geliefdes, so op Moedersdag wil ek graag die woord bedien uit Leviticus 5 uit. Net om te bevestig dat ek nou nie vergeet het van ons moeders vandag nie. Dat ek net uitlig dat ek bewus is daarvan. Maar eers heel wat later in die woordbediening gaan ons so een woordje of twee daaroor sê. Leviticus 5, kom dat ons saam lees. En as ons saam gelees het, dan kan ons ook saam bid. So kom ons lees eers saam vanaf vers 1 tot en met vers 19. En as iemand sondig, dat hy die luid uitgesproke beswering hoor, terwyl hy getuie was, dit gesien het of daarvan weet, as hy namelijk dit nie te kenne gegee het nie, en so sy ongeregtigheid moet dra, of as enige, of iemand enigszins, of as iemand enige iets aanraak wat onrein is, die aas van een onrein wilde dier, of die aas van onrein vee, of die aas van onrein gedierte wat rondkruip, en het vir hom verborgen was, maar hy onrein geword het en skuldig is, of hy iets onreins van een mens aanraak, volgens al die onreinheid waardeur hy hom kan verontreinig, en het vir hom verborgen was, maar hy dit te wete gekom het en skuldig is. Of as iemand sweer, terwyl hy onverskillig met die lippe praat, om kwaad of goed te doen, volgens alles wat een mens met die eet onverskillig kan praat, en het vir hom verborgen was, maar hy dit te wete gekom het, en skuldig aan een van hierdie dinge, en skuldig is aan een van hierdie dinge, as hy dan aan een van hierdie dinge skuldig is, moet hy bely waar hy teen gesondig het, en as boete vir die sonde wat hy gedoen het, aan die Here 'n ooi bring van die kleinvee, of 'n skaaplam of 'n bok as sondoffer. En die priester moet vir hom versoening doen, weens sy sonde. Maar, as hy nie een stuk kleinvee kan bekostig nie, moet hy as boete vir wat hy gesondig het, twee tortelduive of twee jongduive aan die Here bring. Een as sondoffer en een as brandoffer. En hy moet hulle na die priester bring, wat die een sy eerste moet offer, wat as sondoffer bedoel is, en sy kop vlak voor sy nek afknyp, sonder om dit af te trek, en dan moet hy van die bloed van die sondoffer teen die kant van die altaar sprinkel, maar wat oorbly van die bloed, moet aan die onderkant van die altaar uitgedruk word. Dit is 'n sondoffer. En die ander een moet hy as brandoffer volgens voorskrif berei. So moet die priester dan vir hom versoening doen, weens die sonde wat hy gedoen het, en dit sal hom vergewe word. Maar as hy nie twee tortelduive of twee jongduive kan bekostig nie, moet hy as offer vir wat hy gesondig het, die tiende van 'n eva fynmeel as sondoffer bring. Hy moet geen olie daarop gooi en geen wierook daarby voeg nie, want dit is 'n sondoffer. En hy moet dit na die priester bring, en die priester moet daar 'n handvol van neem as die gedenkoffer, en dit op die altaar oor die vier offers van die Here aan die brand steek. Dit is 'n sondoffer. So moet die priester dan vir hom versoening doen vir die sonde wat hy gedoen het in enige een van hierdie gevalle, en dit sal hom vergewe word. Verder behoort dit aan die priester net soos die spysoffer. Ook het die Here met Moses gespreek gesê, as iemand in iets ontrou handel en in swakheid sondig met betrekking tot een van die heilige gawes van die Here, moet hy as boete aan die Here bring 'n ram sonder gebrek van die kleinvee, na jou skatting van die waarde in sikkel silwer, en volgens die sikkels van die heiligdom as 'n skuldoffer. En hy moet vir hom, en hy moet vir wat hy ten opsigte van die heilige gawes gesondig het, vergoeding gee, en nog die vyfde deel daarvan byvoeg, en dit aan die priester gee.
En die priester moet vir hom versoening doen deur die skuldoffer ram en dit sal hom vergewe word. En as iemand sondig en onbewus enige iets doen wat die Here verbied het en skuldig word en sy ongeregtigheid hom dra en sy ongeregtigheid moet dra, dan moet hy van die klein vee na jou skatting 'n ram sonder gebrek as skuldoffer na die priester bring. En die priester moet vir hom versoening doen vir die misdrijf wat hy sonder opset wat hy sonder opset onbewus begaan het, en dit sal hom vergewe word. Dit is 'n skuldoffer. Hy is sekerlik skuldig teenoor die Here. Dit is die woord van die Here. Kom ons bid saam. Hemelvader, Hemelheer, dankie dat ons gebede tot U oor kan opstyg, en dat ons met U kan praat, wetend dat U hoor, dat U nie doof is, of ver is, of onwillig is nie. Heere, dankie dat U nie soos ons is wat dikwels hardhorend en ver van U af is en onwillig is nie. Heere, dankie dat U so anders as ons is wat U dikwels nie soek nie, wat dikwels sondig. Ja, Heere, ons aard, ons karakter is om van U al weg te vlug. Dis wie ons is, dis hoe ons is. As ons nie van U al wil wegvlug nie, Here, dan herskep ons ons, dan herskep ons U dikwels in ons eie beeld. So dink ons ten minste. Dan vergeet ons gemaklikheidshalwe wie U werklik is, en ons onthou net van die dele van U waarvan ons hou. Vader, en waar ons dus in herkentlikheid voor U heiligheid en U grootheid staan, voor U goedheid kom staan vanmôre, o Here, weet ons dat ons klein, onrein en nie goed is nie. En ons vra vir vergifnis, o Here. Gee dat ons met gewilligheid daardie merk, daardie kenteken sal dra wat ons merk as 'n kind van God. Gee dat vir ons 'n vreugde sal wees, nie 'n las nie. Gee dat ons die verlossing deur ons Here Jesus Christus se seisoendood, dat ons daardie verlossing sal aangryp. En daarom, o Here, spreek asseblief nou deur die woord tot ons siele en voed ons met brood wat nie oud word nie. Ek vra dit in Jesus naam. Amen. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, vanoggend kom ons nou by die vierde van die vyf offers wat ons in die boek Levitikus kry. Ons staan dus nou einde se kant toe. En kom ons vat dit gou saam wat ons so ver by mekaar gemaak het. Net dat ons 'n mooi greep op hierdie gedagtes kan hê en dit saam kan vat vorentoe. Ons begin eerstens daar by die brandoffer, waar ons moes geleer het, dat ek te swak en te sleg is en te gebroken is om in Godse teenwoordigheid te kan ingaan.
Ek is nie waardig om voor hom te staan nie. Dit word vir ons baie duidelik gekommunikeer. En daarom om in sy teenwoordigheid te kan kom en te kan bly lewe daar waar ek voor God is, moet jou lewe vrygekoop word. En daar is waar ons die gedagte gehoor het van 'n lewe vir 'n lewe. 'N lewe in ruil vir 'n lewe. Ek kan myne hou, maar dan moet 'n ander een syne aflê. En dit is wat ons by die brandoffer leer. Dis die eerste offer. En nou mag ek voor God verskyn. Nou mag ek in sy teenwoordigheid wees, maar ek het nog nie 'n verhouding met hom nie. Daar's nog niks tussen my en hom nie. En daarom, om in 'n verhouding met God te kan wees, moet ek goed wees soos wat hy goed is. Moet ek rein wees soos wat hy rein is. Heilig wees soos wat hy heilig is. Maar ek is gebroken en stikkend en sleg en sondig. Ek het nie daar die goedheid nie. Ek het nie daar die heiligheid nie. En daarom moet ek op die goedheid en die reinheid en die heiligheid van 'n ander een staat maak om hierdie verhouding met God te kan hê. Iemand anders moet daardie dinge gee sodat ek die voordeel uit hierdie ding uit kan trek. Dis die enigste manier hoe dit kan gebeur en dit is waarvan die spysoffer ons leer. Die spysoffer wat in geheel goed en heilig en rein moes wees, niks korrupsie mag ingehaat het nie, onthou ons het gepraat van die heuning en ons het gepraat van die suurdeeg. Goed, en dan na die spysoffer sê ons dis nou vir mekaar, ek mag voor God verskyn en ek mag in 'n verhouding met hom wees. Jy is nou in God se teenwoordigheid, jy het nou 'n band met hom. Maar om in hierdie verhouding met die goeie, regverdige God te kan bly lewe, moet ek mos dan goed en reg en sonder sonde bly, wat ek ook nie kan doen. En dan sondig aanhoudend. En daarom is daar baie reëls en baie wette, ons het laas keer daarvan gelees, ons het hierdie keer daarvan gelees, en as jy een van hulle oortree, dan is daar weer hierdie afstand tussen jou en God, dan is daar weer skeiding, want jy is weer 'n sondaar. En daarom as jy dan weer hierdie verhouding met God wil herstel, dan kry ons die sondoffer, maar ons reg maak. En dan kan ek weer in God se teenwoordigheid kom. Nou, vir interessantheid, as jy hoofstuk 4 se sondoffer en hoofstuk 5 die skuldoffer langs mekaar gaan sit, dan hoop ek dat dit jou sou opval dat die twee baie soortgelyk lyk. Dat hulle baie dieselfde klink. Maar toch is dit twee verskillende offers. En ek sal nou vir u uitlig wat die groot verskil is, en dan sal dinge onmiddellik sin maak. Weet is, ons kry die sondoffer, en ons kry die skuldoffer. En as mens die verskil gaan probeer verduidelik, dan moet ek eers weer begin wat ek laas week gesê het, baie mense probeer afstand kry tussen die sondaar en die sonde. Jy moet vir die sondaar lief wees, maar die sonde moet jy haat. En hoewel daar 'n ingesteldheid daar is, wat ek dink nie ons moet weggooi nie, maak ons baie keer van daar af die fout om te sê, die sondaar is nie so sleg nie. Dis maar nie die sonde wat die probleem is. Maar wanneer jy die sondoffer en die skuldoffer langs mekaar sit, dan sien die mens bietjie van 'n ander prentjie. Want by die sondoffer word daar vir die sondaar versoening gedoen. By die skuldoffer, as jy fyn gelees het, as jy gesien het, word daar vir die sonde versoening gedoen. In wese word hierdie twee hoofstukke langs mekaar vir ons
so langs mekaar gesit om vir ons te leer en jou dade en wie jy is. Al twee is vervreem van God. Vir al twee moet versoening gedoen word. En daarom, nadat ons nou laas week gesien het hoe daar vir die persone met God versoening gedoen is, sien ons dan nou hierdie week hoe daar telkens vir die verskillende dade versoening gedoen word. Nou, kom ons vertoef net 'n oomblik op hierdie punt. Dit is 'n swaar ding om te hoor. Dit is 'n swaar gedagte om aan te kou. 'N lewe moet afgelê word, nie net vir wat ek gedoen het nie, maar vir wie ek is. Ek wil beweer dat wanneer meeste van ons onsself in die oggende in die spieël bekyk, dan nie voor jou hare gekam het nie, na die tyd, dan is ons so 'n bietjie netjieser lyk. Maar meeste van ons, wanneer ons onsself in die oggende in die spieël bekyk, staan nie daar en sê vir jouself, hoor, so jy is 'n slegte mens nie. Ons kan nie. Dit is te veel negativiteit, dit is swaar op ons skouers om te dink hoe sleg ek heeltyd is. En daarom ignoreer ons dit so lank as moontlik. Maar hier kom hierdie offer en kyk ons vierkantig in die oë en sê, jy is diep grondliggend, deur en deur, sleg. Dit is moeilik om te hoor. En onthou, dis nie wat ek sê nie, haai doem nie, ons is dan allemaal goeie kerkmense, dis nie wat ek sê nie, broer en sister, dis wat die Bybel ons kom leer, allemaal het gesondig en het ontbreek ons aan die heerlikheid van God, in Romeine 3 vers 23. En daarom is dit vanoggend nodig dat ek en jy moet hoor, nie net vir wat ek doen nie, maar vir elke greintjie van my wese, moet daar versoening gedoen word. Die oud-testamentiese gelowige, hy moes dit baie duidelik gesien het in hierdie offers. Die nuwe-testamentiese gelowige leer dit ook, as Paulus daar uitroep en sê, maar die vlees begeert in die gees en die gees in die vlees, en dan sê hy, wie sal my verlos van die lichaam van hierdie dood? Hy praat van wie hy is, nee? Nou, in ons skrifgedeelte wat ons vandag gelees het, hoofstuk 5, is daar 'n paar voorbeelde wat vir ons leer wanneer 'n skuldoffer nodig geraak het. Wanneer daar vir dade versoening moes gedoen word. Voordat ons dan nou spesifiek na 'n paar van hulle gaan kyk, wil ek miskien net eers weer uitlig, sien raak, en hier word dit al duideliker, dat hier geen offer was vir intentionele sondes nie. As jy met intentie teen God gesondig het, was daar nie 'n offer wat jy kon bring om reg te maak nie. Almal van hierdie offers was, het iets gedoen, jy het nie geweet nie, dit word later in jou bekend, hoe nou? Wanneer dit per ongeluk was, of onbewustelik was. En in beide gevalle, of in alle gevalle, moet ons verstaan dat, wanneer ek met intentie teen God sondig, dit baie meer gewig dra, as wanneer ek iets per ongeluk doen. Nou goed, nadat ons daarvan kennis geneem het, kom ons gaan kyk na die voorbeelde. Die voorbeelde kan min of meer in twee groepe gedeel word. In die eerste plek is daar oortredings teenoor God, waar daar die sondaar direk teenoor God oortreed. En dan is daar oortredings teenoor ander mense. Nou hier moet ons mooi verstaan, hoewel daar dikwels teenoor mense oortree word, moet die offer nog steeds aan God gebring word.
Hoekom? In sy wet het God gesê hoe ander mense hanteer moet word. En dan kom sê ook, maar ander mense is 'n beeld van God. Ons is na Godse beeld gemaakt, nee? En daarom, as jy bereid is om 'n prentjie van iemand te na te kom, dan is jy mos bereid om die persoon self ook te na te kom. In die flieks sien ons baie keer, as iemand kwaad is vir iemand anders, dan word daar die een vir wie jy kwaad is, sy gesig, so teen 'n veerpijltjie bord opgesit, en dan probeer jy om heeltyd op jy neus raak, gooi net om te wys hoe kwaad jy is. Nou dieselfde beginsel tel hierso, as jy bereid is om dit in 'n prentjie te doen, wat is jy nie bereid om aan God te doen? As jy bereid is om dit aan 'n mens te doen wat prentjie van God is, dan raak jy skuldig teenoor God. Dis die beginsel. En daarom word die offer aan die Here gebring, want hoewel jy miskien teenoor 'n mens opgetree het, het jy teenoor God gesondig. En in beide gevalle is daar twee maniere hoe jy teenoor God en jou naaste kan oortree. Daar is dinge wat jy nie moet doen nie, wat ons dikwels doen. En dan is daar dinge wat jy wel moet doen, maar nie doen nie. As ons dan opgelet het, sê ons gesien het, dat die eerste paar voorbeelde gaan oor dinge wat God toekom. En dit word dinge wat aan God behoort. En as ons die voorbeelde bestudeer, vooral van vers 14 af, dan kom een mens achter, dat lieve broer, lieve suster, die aarde behoort aan die Here, en die volheid daarvan, Psalm 24 vers 1, dit beteken dat jou tyd, beteken jou energie, jou idees, jou geld, in geheel behoort aan die Here. Dit behoort nie aan jouself nie. En as jy dit nie in diens van die Here spandeer nie, maar teen sy koninkryk, as jy dit nie so spandeer dat sy koninkryk daardeur uitgebrei word nie, maar in wese sy koninkryk daardeur beveg, dan skuld jy die Here. Want jy gebruik sy middele, sy tyd, sy geld, sy idees, teen hom, en nie vir hom nie. En hier, as ons dan spesifiek na vers 14 gaan kyk, word daar op die tiende gefokus. En hier word gesê dat as jy dis nie jou tiende na die tempel gebring het nie, en dit word in jou later bekend, maar goed, ek het nie gebring wat ek moes bring nie. Of as jy nie jou tyd saam met die Here spandeer die Sabbatdag, soos wat daar vir ons duidelik gesê word nie, dan is jy skuldig. Dan is jy skuldig voor die Here. Jy is aan hierdie dinge aan hom verskuldig, en as jy dit terughou, dan steel jy by hom. In soveel woorde. En is hier waar die uitklop hou kom, want volgens hierdie offers moet ons verstaan, as gevolg van hierdie oortredinge, in Godse oë, verdien jy om te sterf. Jy is skuldig. As ons na die voorbeelde oor die naaste gaan kyk, dan kom dit neer op iets soos, wanneer jy iemand so goed langer leen as wat ooreengekom is, of as jy iemand afpers, iemand dwing om iets te doen tot jou voordeel, of jy daarvan bewus was of nie, of as jy iets geneem het wat nie joune is nie, dan is jy skuldig voor die Here. Dan is daar 'n lewe
Dan is het nodig dat een ander leven afgeleid moet worden, zodat jij jou nou kan bouwen. Hoor die taal van die Oude Testament, en dit is zwaar taal, dit is gewichtige zaken. Ek lees vir ons weer Leviticus 5 vers 18 en 19. As hierdie dinge gebeur het, dan moet hy van die kleinvee na jou skatting, een ram sonder gebrek, as skuldoffer na die priester bring, en die priester moet vir hom versoening doen vir die misdrijf, wat hy sonder opset onbewus begaan het, en dit sal hom vergewe word. Dit is een skuldoffer, en hy is sekerlik skuldig teenoor die Here. Dis klein goedjies. Klein goedjies het ons dikwels self nie eens kan onthou as ons dit doen nie. Maar volgens die offers, volgens Leviticus, maak dit dat ek reeds die dood verdien. Nou wat ons moet raak sien in al die gevalle is dat daar twee dinge moet gebeur wanneer ek so skuldig voor God is. Nummer 1, daar moet skadevergoeding plaasvind. In ander woorde, daar waar tekort gedoen is, moet ek gaan regmaak. En dan, daarna moet daar versoening gedoen word. Eers skadevergoeding, dan versoening. Gaan maak reg, wie jy ook al te nagekom het, en bring dan jou offer naar die tempel toe, om maak versoening met die Here. Nou, hier is twee goed wat my diep getref het in die oordenking van hierdie hoofstuk. Die eerste een kom daar uit Leviticus 5 vers 15 as iemand in iets ontrouw handel en in swakheid sondig met betrekking tot een van die heilige gawes van die Here, moet hy as boete aan die Here bring een ram sonder gebrek van die kleinvee na jou skatting van die waarde in sikkel silver volgens die sikkels van die heiligdom as een skuldoffer. Nou, as jy al ooit met enige vorm van vee of boerdery te doen gehad het, waar jy met dieren aan die gang is, dan sal jy weet dat een ram of een bul is nie maar net een ram of een bul nie. Jy kry ramme wat jy vir R600 kan koop, en dit sê baie van die toestand van die dier, maar dan kry jy ramme wat jy nie met R600.000 kan koop. Nou, daar word specifiek gebruik een ram na jou skatting van die waarde. Nou, wanneer jy gesondig het, moes jy een ram bring om boete te doen vir jou sonde. Jy kon echter nie maar net enige ram bring nie. Jy moes met jou sonde naar die priester toe gaan. En dan moes die priester vir jou sê, goed, hierdie sonde is soveel shekels in waarde. Gaan koop een ram vir hierdie bedrag, en dan bring jy daar die ram, en dan offer jy hom. Die punt is, jy as sondaar, kan nie besluit, wat die waarde van jou sonde is nie. Jy kan nie besluit, hoe groot of hoe klein, jou skuld voor God is nie. God doen dit. God kom doen dit, hy bepaal die waarde daarvan. Daardie besluit kom jou nie toe nie. Die volgende ding wat my diep getref het is dat, of dit nou een R600 oortreding was, of dit nou een R600.000 oortreding was, sterf moes daar gesterf word. Bloed moes vloei. Nou, lieve broer, lieve sister, as ons hierdie ding nou begin afkook, dat ons by die essentie daarvan uitkom, wat ons met huis toevat vandag, terwyl ons met die offers bezig was, het ons elke keer so skraps aan hierdie gedagte geraak, nog nie regtig dit direct vir mekaar gesê nie. Maar ons moet dit vir mekaar sê. Wanneer die brandoffer, of die spysoffer, of die sondoffer, of die skuldoffer
daar naar die altaar toe gebring is en geslag is en verbrand is, dan moes die oud-testamentiese gelovige verstaan, elke keer op een baie concrete manier voel en beleef, dit wat met daar die ding gebeur of met daar die dier gebeur, moes eindelijk met my gebeur het. Ek moes daar gebrand het, ek moes daar doodgemaak geword het, ek moes daar bloei. In die Hebreeuws is daar een interessante manier as mens na Genesis 2 toe blaai, waar al gesê word, dat as jy van die vrug eet, dan sal jy sekerlik sterwe, en as jy die Hebreeuws daar gaan kyk, dan sal jy sien, dit staan iets in die sin van mot tamut, en dit kan vertaal word, of dit is vertaal met, jy sal sekerlik sterwe, maar die letterlijke vertaling sal iets wees soos, stervend sal jy sterwe. Hoe tekenend is dit nie van ons situasie vandag nie? Stervend, elke dag, tree nader in die graf, stervend, sterf ons. Wat met daar die dier gebeur het, moet eindelijk met my gebeur. As ek voor God verskyn, moet ek eindelijk gedood en gebreek en verbrand word. Maar nou het God een manier voorsien wat daar een offer in my plek gebring kon word. As gevolg van wie ek is, as gevolg van my gebrokenheid, waar ek eindelijk moet mot tamut, het God het genadiglik so voorsien, dat die ander een, onregverdig teenoor daar die een, sy lewe vir my moet aflê. Was nie regverdig dat daar die diere so moes sterf nie. Net soos wat het technisch nie regverdig was teenoor Christus, dat hy so moes ly nie. Hy het gekies om het te doen in my plek, maar het is nie regverdig dat het so met hom gebeur het nie. In die Oude Testament kon jy nie versoening doen vir alles wat jy verkeerd gedoen het met een offer nie. Dit is die volgende saak wat ons moet uitlig. Vir elke saak, vir elke oortreding, moes jy met een aparte offer kom versoening doen het. Jy kon nie sommer so een weekse sondes by mekaar krap en sê, goed, nou hanteer ek hierdie sondes nie. Elkeen moes apart hanteer word. So moet ek en jy begin dink, hoeveel keer sou ek hier die offer moes bring? Dagliks. Hoeveel keer sou ek en jy daar by die altaar moes gaan bloed uitspuit het daar teen die kant? Man, die wonderlike van wat ons daar by Goeie Vrydag gevier het, is dat God genade bewys het en dat hy sy seun gestuur het om die offer in jou plek te bring, en daar die een offer, was genoeg. So volkome dat het nie weer herhaal hoef te word, mag word nie. Het was genoeg. Meer nog, by die Here Jesus' offer, is daar versoening ook vir dit wat jy bewustelik gedoen het. Nie net vir dit wat jy onbewustelik gedoen het nie. God het sy lam in jou plek gegee, offer is gebring. Paulus sê vir die gelowiges daar in Antiochië, laat het dan aan julle bekend word, broeders, dat deur hom vergifnis van sondes aan julle verkondig word, en dat elkeen wat glo deur hom geregverdig word van alles waarvan julle deur die wet van Moses nie geregverdig kon word nie. Ja, kom ons, kyk ons moeders op moederdag een oomblik in die oë. Mamas, oumas, as maas weet julle dat daar een groot verantwoordelikheid op julle skouers lê. As maas weet julle dat
daar is nie tyd vir stilsit. As die kinders iets nodig het, dan is die verantwoordelikheid groot. En jy gee dit met liefde. Dit word raak gesien, dit word waardeer. Maar as maas, wat groot skoene probeer volstaan, weet jylle ook, dat jylle nie genoeg is nie. Dis hoekom soveel maas, so dikwels, ondersteuning nodig het, want as ma kan ek eenvoudig nie alles gee, wat my kinders nodig het nie, wat my man nodig het nie. Dit plaas ongelooflike druk op jylle, bewus daarvan. En so word jylle op 'n ander manier bewus daarvan, dat nie net is jy en jou persoon gebroken nie, maar ook in dit wat jy doen. As ek maar net vat, hoeveel keer ek as pa of myself gesê het, o, ek hoop nie die Here hou hierdie sonde teen my, wat ek nou teen my kind begaan het nie. As maas, weet ek, jylle voel dikwels dieselfde. Jylle voel dit dikwels baie meer akiet as paas. Die sondoffer kon spreek vanmôre veral tot jylle as maas. Met die evangelie boodskap het ek verspesifiek op jylle wil toepassing maak vanmôre. Daar het iemand gekom om vir jou as persoon versoening te doen met God. Jou tekortkominge hou jou nie weg van hom af nie. Daar is versoening gedoen. Maar ook vir wat jy gedoen het. Maar ek weet jy probeer. Weet jy misluk? Maar daar is ook daarvoor versoening gedoen. Weet dit. Dis 'n belangrike ding om te onthou wanneer jy met jou kinders besig is, want te dikwels maak ons ouerskapstyl of pas ons ouerskapstyl juis uit skuldgevoelens uit aan. Ek probeer opmaak vir 'n klomp goeders waarby ek wat ek verkeerd gedoen het en dan val ons dikwels aan die ander kant weer van die wa af. Punt is, daar is versoening gedoen vir jou met God, maar ook vir daar die sondes wat jy teenoor jou kinders begaan. En ja, dit is nie net op mamas van toepassing nie. Maar vanmôre wil ek dit veral vir julle uitgelig het. Ook daar waar julle met julle kinders besig is. En daarom kom die Here Jesus se woorde en ek wil daarmee afsluit. Nie net vir mamas nie, maar vanmôre veral vir mamas. Nadat ons nou versoening ontvang het vir beide ons wese en vir ons dade, dan kom die woorde van die Here Jesus wat sê, gaan en sondig nie meer nie. Gaan en sondig nie meer nie. Hoor dit. Gryp dit. Lewe daarmee. Amen. Kom ons bid saam. Hemel Heer, waar ons as ouers soveel goeie intensies het, soveel goeie voornemens het, waar ons ons doopbeloftes graag na die beste van ons vermoë wil toepas, o Heere, word ons swakheid daar dikwels op sy helderste sigbaar. Op die manier hoe ons eie foute oordra aan 'n volgende generasie, aan 'n volgende generasie. Wie ons is en wat ons doen, o Heere, vervreem ons dikwels dag vir dag, stap vir stap van U. En ons besef dit nie eers nie. Dikwels weet ons nie eers daarvan nie. Maar Heere, dankie dat U reeds van die Ou Testament af so met ons kom werk het, deur prentjies en simbole en gedagtes, om hierdie dinge vir ons onder ons aandag te bring.
om ons nader te trekken. Heere, dank je dat één offer van ons Heere Jesus Christus genoeg was om al hier die aspecten te kan vermag. Om waar ons vervreemd was van u, ons weer in die teenwoordigheid te kan inbrengen, om ons in een verhouding met u te brengen, om voor ons wezen, ons karakter verzoening te doen, om voor ons daden verzoening te doen, alles zodat niks ons meer van u kan schijnen. Nie, dat geen aspect van wie ik is of wat ik doe, meer voor u reden zal wees om te zeggen: gaan weg van mij, ik wil jou niet kennen. Nie. Juist, zodat ons, soos Psalm 91 sê, in die skuilplek van die Allerhoogste kan oornag, dat ons met die vleels oordek kan worden, dat ons in die veiligheid kan wees, dat ons in een verhouding en nabij in die kan wees. Heere, dankie daarvoor. Dankie voor die gave van moeders, dankie voor die liefde wat die dier moeders so aan ons bewys. O Vader, maar as ons aan ons maas dink, wat een besonderse juk in ons tyd dra, dikwels een onregverdige juk, waar al baie druk op hulle skouers gesit word, wil ons vir u dankie sê dat hulle gewillig is om daar die juk te dra, maar ons wil ook vir u genade bid, daar waar daar die juk soms zwaar wordt en waar het niet makkelijk is om te draaien. Ja, Here, daar is baie vreugdes aan moederskap verbonden. Daar is ook baie seer aan verbonden. Here, dank je dat u ook gekomen het om mama's met u te komen versoen. Daar waar hulle fouten maak, daar waar hulle tekort skiet. Ook vir daar waar hulle verkeerde dinge gedoen het, dat u juist ook daarvoor oorvloedig genade kom geet. En daarom is mijn gebed, Heere, bou ons moeders op, maak hulle moeders na u hart, en gee dat hulle ook voor ons op een besonderse manier sal kan wys hoe dit is om nabij aan u te leven. Om u vergifnis te ken, om u verzoening te ken. Laat u naam geheilig word, ook in en deur hulle lewens. Ek bid het in Jesus' naam alleen. Amen.